Môre geliefde, welkom op hierdie koel Vrydagoggend. Om hom te ken is ons tema vir oggend. En ons gaan lees ons teksvers in Daniël, wat 'n mooi vers. Die verstandiges sal skyn soos die glans van die hemelkoepel. En hulle wat baie gelei het tot regverdige optrede, sal skyn soos die sterre vir altyd en altyd. Ons kry baie keer met mense te doen. En baie keer het ons nie die tyd of die geleentheid nie. Jy sit dalk op 'n bus, in 'n trein, op 'n vliegtuig, langs iemand vreemds. En jy het nie die tyd nie. Ek onthou jare terug by uitreik in Brussels, het oom Henny Reder hier in Suid-Afrika vir my 'n pamfletjie gegee. En vir my gesê, vat dit saam en die Here sal vir jou wys wie hierdie pamfletjie moet kry. En so het 'n week of wat verbygaan en eendag beland ek in 'n tram langs 'n totale vreemdeling. En dis daar waar die Here vir my sê, hier is die persoon. Ek het die pamfletjie gegee. Ek kon nie met hom praat nie. Maar wat daarvan geword het, weet ek nie. Was net gehoorsaam. Oom Angus sê hy vat ook pamfletjies en 'n boek met die naam van Starting the Journey of Begin die Reis. En baie keer sal hy net vir 'n persoon langs die persoon bid en hierdie boek gee. En dan laat God die res verder gebeur. Jy sien, broer en suster, ons weet nooit in watter situasie ander mense verkeer nie. Mense wat soms lag, mense wat soms vloek, is gewoonlik maar 'n groot front, diep in hulle hart, roep hulle na God, want, sê Prediker vir ons, God het aan die mens 'n visie gegee vir die ewigheid. En in Filippense 3, hy het ons geskep met hierdie begeerte in ons harte om hom te ken. Mense, soos ek en jy, moet vanmôre die opdrag hoor. Ons moet ingesteld wees om die voorbeeld van Christus uit te leef. En wanneer ons kan, dit met mense te deel. En van die baie bekende sendelinge het gesê, jy moet mense evangeliseer. En as dit regtig nodig is, moet jy woorde gebruik. Sing saam met my die ou Halleluja lied. Laat ons skyn vir Jesus met 'n helder glans, skitter soos die sterre aan die hemelkrans. In die donker wêreld skyn dan skyn jy in jou klein hoekie en ek in my. Laat ons skyn vir Jesus waar ons gaan of kom. As ons lig verduister, rig die oog op hom. Uit die hemel sien hy op ons neer. Laat ons skyn vir Jesus slegs tot sy eer. Here Jesus, laat ek vandag my lig so skyn dat ander na U aangetrek word. Amen. Geliefde, mag jy 'n wonderlike dag hê.